Soos hierdie lied nou net gesê het, die ware verlossing is by die kruis, is ons aan, ja, die ware verlossing is by die kruis, maar die ware boodskap is eers regtig op twee met opstaan. Daarom sê hulle sien dat oggend is die kruis nie een swart en twee nie, dis nie een somber dag soos ons vrydag herdenk het nie, werk het nie, kom ons geef gauw. Dit is nou maar die technologische eeuw, nee? Dankie, nie? Dankie, Pieter. So, het om weer te herhaal, die somberheid van vrijdag is weg. Kleren, want dit is opstandingssondag. Ons het ons mekaar vanoggend begin groet het, en dit is een mooi kultuur, wat ons oorneem van die eerste disciples, is om mekaar te sê, die Here leef, hy het opgestaan. En dan is die teruggroet dat jy sê, ja, hy het waarlik opgestaan. So kom ons draai na mekaar, kom ons sê vir mekaar, die Here leef, hy het opgestaan. En ons antwoord, ja, hy het waarlik opgestaan. Julle kan so bietjie vir mekaar sê, so rond en bom. So baie welkom by hierdie opstandingsdienst. Nou, hulle het nou vir my gesê, die ontvangsbediening, daar is ons twee nuwe mense, ek gaan nou vir hulle handdruk gee, is hier nog iemand wat niet is? Lyk my, dit is nou onthou ek, jy moet sê, ek sakel my naam, ek dink is Marijke, maar ek kan nie nou, is dit nie, want ek liefst nie myself, en ek sê gewee jou naam, my is lief, Stefan, baie welkom julle twee, hulle, dit is nou nie elke dag dat ons mense welkom weet wat van Klaaks na ons toe kom. Die gewoonlik trek ons mense ons weg. So dit is lekker dat jylle na ons toe gekom het. Doornis hoop, dit is een plek waar jylle thuis te vind, maar geniet vandag saam met ons op die heerlijke dag. Nee, goed. Ons is weer op die lig, en ons gaan so bykie saam sing vir oggend, ons gaan staan en ons gaan drie liedere sing wat so in mekaar verweef is, en dan gaan ons die kleinkies geleentheid gee, ek sien hulle nie, is hulle klaar weg, want die daar is hulle, gaan ons die kleinkies geleentheid gee, hulle gaan dan vandag, Keegan het so paas boodskap wat hy vir hulle het, maar dan moet julle nou onthou, na afloop van die diens is daar so een verrassing vir julle in een mandjie. So as julle klaar is, moet julle daar by die theetafel rond gaan kyk, daar is een mandjie met een verrassing vir die kinders, so moet nou nie dit daarvan vergeet nie, maar eers gaan ons lekker saam sing, dan gaan die kleinkies, die laerskoolkinders vandag, en dan gaan ons aan met ons boodskap, en die liedere wat ons gaan sing is Alive, Hy Leef, en dan Man of Sorrows, en dan sluit ons af met God is liefde, juig ons harte, en bedink wat liefde doen. Kom ons staan, en kom ons sing die lof en die eer van die Here wat op die dag opgestaan het. Terwyl ons so staan, kom ons begin eers met die gebed saam. En Here, as ons so saam bid, wil ons net vir u sê, dankie dat u hier by ons is. U is die opgestaane Here, die een wat leef, maar die een wat nie so ver verhewe van ons af is, dat u nie ook met ons assosieer nie. U het ons genooi na hierdie samekomst, en u is die een wat die in ons midde is. Ons loof en ons prijs u naam, en as ons dit nou met woorde van liedere doen, hoor ons harte.
as ons u opstanding en u liefde en u ewige trou besing in die naam van Jesus. Amen. Kom ons sing lekker saam. The sun sets free, oh, it's free.
Goeiemôre julle. Ek het net daar agter gesit en dink. Ons bly daar sing van uit ons sondes vergeef, maar ek dink dis die eerste ding wat ons moet doen, soos ons oopmaak is vergifnis vir al daarvoor. Ek meen dis net iets wat self gebeur nie. Ek dink maar net in my eie lewe oor die laaste paar dae. Ek dink ons kan elkeen daaraan dink is die Here het op daai kruis gesterf vir ons, maar dit gaan aan wat ons eerste in ons harte wil sê en vergifnis vra wat ons verkeerd doen, want ek meen ons almal doen dit elke dag so. Ons sien 'n paar gebedse soekers so, nog vra het ons hoof te buig. Liewe Heer en Hemelse Vader, ons kan net ons hande oplig vanoggend na U toe. En met liefde in ons hart na U kyk en vir U sê dankie wat U vir ons gedoen het, Heer. Heer, maar daarmee ook moet ons stil raak, Heer, en werklik besef, Heer, hoe die sondige lewe elke dag ons lewens toespan, Heer. En baie keer soos 'n web en mens kom hier altyd daar uit nie, Heer, maar ons vra dat U ons sal help daarmee, Heer. Heer, dat die eerste ding sal wees dat ons op ons knieë gaan, Heer, is om vergifnis te vra vir wat ons als verkeerd doen, Heer. Heer, en laat ons U eerste in ons lewens sal sit, Heer, en nie al hierdie aardse goed nie. Heer, en dan wil ek vir oggend
in die opdra Nathan hier, wat op pad is hiernatoe om vir Gerard te kom aflos hier, as hy op verlof gaan hier, en ons weet, hy staan ook met 'n groot besluit voor om hier, waar hy vanoggend of later vandag sy afskeidingspreek gaan doen, my Moraletta hier, met sy bedanking hier. Hier, want hy voel so op sy hart, dat hy in hierdie kant toe geroep word hier, om in Australië te kom bedien hier, en te kom werk hier, en ons bid om en sy vrou en familie alles sterkte toe hier, en ons weet dat u hom wil gebruik hier, en ons hoop dat u daai pad vir hom sag sal maak hier. Heer, maar dan wil ons ook vanoggend vir Agustin en vir Sonetta aan u opdra hier, wat in die volgende paar dae operasies gaan ondergaan hier, en ons wil graag hier dat u saam met daai dokters sal werk hier. Hulle veilig sal hou as hulle op die operasietafel hê hier, en weet dat u altyd in beheer is hier. Al werk het hier al die dokters en susters wat om hulle is hier. Heer, maar dan wil ek ook vanoggend elke gemeente aan u opdra, Heer, het vanoggend met vreugde na die kruis kyk, Heer, en weet wat u vir ons gedoen het. Ons kan net vir u sê dankie, in die Seun se naam, Jesus Christus. Amen. Lukas 24. Pieter gaan nou vir my op die lig sit, want ek het nou vir hom op die spot gesit, is hy weer af. O, ok, dit is interessant. Goed. Dan is hy nou reg. Ok. Ek het hom op die spot gesit, ook my vraag of hy die gebed as ouderling ook sal kom doen, terwyl hy eintlik die controles daar so het. Kom ons blaai daarna oop, ek gaan nie dadelijk daaruit lees nie, maar kom ons maak so lang oop by Lukas 24. Nou, ons het vir jy gesê dat ons hierdie reeks rondom die paasfeest en leiding, of leiding en paasfeest, dat ons het gaan doen uit Lukas hoofstukke 23, 24, en vanoggend kom ons dan nou by die opstanding. Hy leef, hy is uit die dood opgewek, hy het opgestaan en hy leef. So as julle die plekje daar so het, dan kan ek net nou vir julle daar saam lees. Maar ek is bly wat Pieter gesê het van hierdie wonderlike dag, die feit dat dit die opstandingssondag is, dat het ons herinner aan wat die kruis regtig beteken. Want weet julle wat, Kersfees is 'n wonderlike tyd. Dis die tyd wat ons herdenk dat God sy Seun na die wêreld toe gestuur het. En Goeie Vrydag, hoe somber dit ook al is, het ons nou Vrydag weer opnuut ontdek, is ook 'n Goeie Vrydag, want dit is die dag dat Jesus sy lewe weggegee het, sodat hy kon opstaan om vir ons die ewige lewe te gee. As daar nie 'n Goeie Vrydag was, dan was daar nie vanoggend 'n opstanding Sondag nie. So dit is 'n Goeie Vrydag. Maar niks kom by Paasondag nie. Ja, in ons kultuur het ons baie meer gemaak van Kersfees. Maar ek dink dat dit ook doen met die tyd van die jaar en hoe die vakansietye werk. Maar in die kerklike kalender en in ons harte kom niks regtig by Paasondag nie, want dit is die dag wat Jesus sy finale oorwinning behaal het. Wat hy die Satan se houvas op mense gebreek het. Ja, die Satan het nog steeds sy invloed. En meeste van ons val daarvoor, soos Pieter ook net gesê het. Maar hy het nie meer 'n houvas nie. Die laaste sê is by hom wat ons verlede week gesing het, "My chains are gone. I've been set free." Hy is opgewek. Hy het opgestaan as oorwinnaar. Hy leef. En hy leef as oorwinnaar. En hy het gegaan om vir ons plek voor te berei, want hy sit ook aan die regterhand van die Vader as oorwinnaar. Het is baie interessant dat al vier die evangelies, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, dat hulle hierdie verhaal van die opstanding en van die eerste Paasondag vertel. Baie van hulle het in verskillende detail, maar al vier van hulle vertel het, en by al vier sien ons interessant drie dinge. Die eerste is, wat ons by al vier sien is, dat die vroue wat Jesus so getrou gevolg het, en wat hy laasweek vir ons gesê het, hulle het op afstand gestaan, hulle het gesien, hulle het sy getuies geword,
dat die vrouwe, dat juist hulle is, wat die ontdekking gemaakt het, dat hy nie meer in die graf is nie, dat hy leef, dat die graf leeg is. Hierdie vrouwe in die tweede plek was ook die eerste getuies van die opstanding van Jesus. So voor hulle nog kans kry om te getuig van wat hulle gesien het by die kruis, kry hulle die kans om die getuies te wees van die graf is leeg. Die engel het ons vir ons gesê, hy het opgestaan en leef, en as mens Johannes lees, dan sien ons dat hulle selfs vir Jesus ontmoet het in die tuin. En kom Maria sê, ek het die Here gesien. En die derde ding wat al vier die evangelies vir ons wys, is dat het die disippels was, die vertrouwelinge van die Here, die mense wat hy toegerus het, wat die langste gevat het, om dit vir hulle self toe te eien. Want staan daar in Johannes 20 vers 9, hulle het nog nie die skrif verstaan, dat Jesus uit die dood moes opstaan nie. Ons kom net nou daarby. So kom, ons gaan lees die gedeelte, kom ons kom achter dat om in Godse beloftes te glo, om sy woord aan te neem, om hom op sy woord te neem, is nie vir alle gelowiges ewe maklik. Kom ons lees Lukas 24 vanaf vers 1 oor Lukas' beskrywing wat op daar die eerste paasondag gebeur het. Die sondagmore, baie vroeg, het die vrouwe na die graf toe gegaan om met die reukolie wat hulle Die sondagmore, baie vroeg, het die vrouwe na die graf toe gegaan met die reukolie wat hulle reggemaak het. Daar, andere daar by die graf, kry hulle die klip weggerol van die ingang van die graf af. En toe hulle ingaan, het hulle nie die liggaam van die Here Jesus gekry nie. Hulle het nie geweet wat om daarvan te dink nie. Met een staan daar by hulle twee manne met blink klere aan. Die vrou het groot geskrik en met hulle gesig na die grond te gebuig, hulle het ander erken, hierdie is manne van God. Toe sê die manne vir hulle, waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie. Hy is uit die dood opgewek. Onthou, toe hy met julle nog gepraat het, toe hy in Galilea was, en gesê het, die seun van die mens moet uitgelewer word in die hande van die sondige mense, gekruisig word, en op die derde dag opstaan. Toe het hulle sy woorde onthou, en van die graf wat teruggegaan, en al hierdie dinge vir die elf en die ander mense daar vertel. Hierdie vrouwe was Maria Magdalena, en Maria die ma van Jakobus. Ook die ander vrouwe, saam met hulle, het dieselfde dinge aan die apostels vertel. Maar vir hulle, met ander woorde, vir die apostels, het hierdie verhaal na ons ingelyk, en hulle het die vrouwe nie geglo nie. Petrus het echter opgespring en na die graf toe gehardloop. Toe hy daar vooroor buk, sien hy net doeke. Vol verwondering oor wat dan nou gebeur het, is hy terug huis toe. Loop hy amper net soos die Emmausgangers, wat Lukas in die volgende paragraaf aan vertel. Maar die kan julle by die huis gaan lees. Ons lees net tot hier. Wat wil die Here vir oggend vir ons deur hierdie verhaal sê? Dis geskiedenis. Maar is dit net geskiedenis? In die eerste plek moet ons baie mooi let op die woorde van die engele. Want dit staan nie maar net toevallig daar. In die tweede plek moet ons ernstig kennis neem van en oplet na die ongeloof van die disippels, in teenstelling met die gelowige aanvaarding van die vrouwe. En in die proses gaan ons die boodskap van die Here beter kan verstaan. So kom ons gaan kyk in die eerste plek na die woorde van die engele. Die engele sê vir hulle, waarom soek julle die lewende by die dooies?
Hy is nie hier nie. Hy is uit die dood opgewek. Dit is 'n belangrike ding wat ons moet besef. Jesus is nie meer in die doderyk nie. Jesus het opgestaan. Hy leef. Ek lees in my voorbereiding die vertelling van 'n persoon wat geweldig diep getref is deur die dood van sy broer. En hy het gereeld na die graf toe gaan. Eendag het hy weer daar gekom, kort na sy broer se begrafnis, en dit het so reënerig en hy stap so na die graf toe en toe kom hierdie teks in sy gedagte op. Toe besef hy, wat maak hy hier? Hoekom kom hy elke dag na die graf toe? Het gaan niks help jy, want sy broer is nie tussen die dooies, en sy broer is 'n kind van die Here, hy leef. Hy is by die Here. So sê die Here, of die engele daardie dag ook vir die vroue, hoekom kom soek julle Jesus in die graf? Want dis nie sy plek nie. Hy is 'n God van lewe. Hy het opgestaan. Hy is uit die dood opgewek. En die tweede ding wat die engele dan vir hulle sê is, onthou, toe hy met julle gepraat het, toe hy nog in Galilea was, en gesê het, die seun van die mens moet uitgelewer word aan die hande van sondige mense, gekruisig word, en op die derde dag opstaan. Nou weet julle geliefdes, ek het nie besef hoe baie plek het is nie, maar daar is talle teksverse, waar Jesus vir die disippels voorspel het, dat hy moet oorgelewer word, maar hy gaan opstaan. In die Lukas evangelie kry mense dit in hierdie selwe hoofstuk later, vers 44 tot 46, in Lukas 9 vers 22, en ook in hoofstuk 18 vers 31 tot 33, dis net Lukas. In Matteus is daar 8 verse, en in Markus is daar 7 verse, waar Jesus vir hulle in die loop van sy bediening gesê het, dit is wat gaan gebeur. En as dit nou nie gebeur het nie, dan sou Jesus met ander woorde eintlik 'n leenaar gewees het, want hy het herhaaldelik dit voorspel, as dit nie waar word nie, dan het hy letterlik, soos ons al sê, met sy disippels se kop gesmokkel, dan het hy eintlik 'n onwaarheid vertel, en dan was hy nie wie hy gesê het hy is nie. Maar die vroue het dit ook vergeet, en so gaan hulle daardie oggend na die graf toe, want hulle verwag mos nou 'n lijk, en hulle het nou net voor die Pasga, ag nie die Pasga, net voor die Sabbat, het hulle alles reg gekry, sodat na die Sabbat, hulle, wanneer hulle weer mag stap en werk doen, dan gaan hulle nou die lijk versorg. En dan kom hulle en hulle kry hierdie openbaring. Hy is nie hier nie, maar onthou julle, hy het vir julle gesê, en dan lees ons wat daar staan. Die vroue het dit onthou, en hulle het vir die disippels gaan vertel. En dit bring ons dan by die tweede baie insiggewende of eintlik hartseer waarheid van hierdie geskiedenis. En dis die ongeloof van die disippels. Want hulle tree op asof dit te goed is om waar te wees. Daar staan vir hulle, het hierdie verhaal na onsin gelyk, en hulle die vroue nie geglo nie. Petrus het echter opgespring en na die graf toe gehardloop. Toe hy daar vooroor buk, sien hy net die doeke. Vol verwondering oor wat gebeur het, is hy terug huis toe. Met ander woorde, hy was nog nie oortuig nie. Want wat het die vroue gedoen, toe die engele vir hulle gesê het, hy is nie hier nie, hy het opgespring, onthou julle wat hy gesê het, hulle het onthou, en die tekst sê vir ons, hulle teruggehardloop en hulle gaan vertel, hulle het onmiddellik geglo. Petrus die rots, die leier, hy is vol verwondering oor wat gebeur het, ontnigter oor sy idee wat hy al die tyd in sy kop gehad het, is hy terug huis toe. Dit maak nie vir hom sin nie, is te goed om waar te wees. Te goed om waar te wees? Dis 'n fout wat ons baie keer maak, nee, hulle vertel in die 80's, in 1980, het John Knoll en sy broer Thomas
begin eksperimenteer met 'n rekenaarprogram om foto's te manipuleer, images soos hulle sê, nie? Daardie stadium in die 80's het sagte ware maatskappye gedink hulle is mal. Want fotograwe van daai tyd het nie rekenaars gebruik nie, maar donker kamers. Aanvanklik het hulle hulle program genoem Display, en toe sê voordat hulle begin noem Imaginator, en toe uiteindelik registreer hulle Photoshop. Te goed om waar te wees. Vandag word Photoshop deur amateurs en professionele mense reg oor die wêreld vir enige ding gebruik om images te tweak, as ek dit nou so in Engels kan sê. Interessant dat 'n artikel in die Mercury News ook daarop gewys het dat dit al so ontwikkel het dat Photoshop eintlik nou in die tussentyd al 'n woord in die algemene taal geword het. Wanneer iets te goed lyk om waar te wees, dan sê mense baie keer, "Mens seker gefotoshop gewees het." Maar die eerste mense het gedink hulle is mal. Op die eerste Paasoggend het die vroue wat speserye geneem het om Jesus se liggaam te gaan salf, gevind dat die graf leeg is. Gehoor dat die engel vir hulle sê, hy is nie hier nie. Hy het opgestaan, hy is nie meer tussen die dodes nie. Tussen die dooies nie. Hy leef. Maar toe hulle hierdie wonderlike boodskap, wat vandag vir ons wonderlik is, vir die disippels gaan vertel, toe klink dit vir hulle soos onsinnige praatjies. En hulle het hulle nie geglo nie. Gaan hy teks weer opsit. Hulle het nie geglo nie. Nonsens is te goed om waar te wees. Nou, daardie opmerking van Lukas sou nie so belangrik gewees het as dit nie was dat dit so 'n skrille kontras vorm met die vroue se optreding. Want ons lees in hoofstuk in daai selfde hoofstuk verse 8 en 9 dat die vroue totaal anders opgetree het. Toe het hulle sy woorde onthou en hulle het onmiddellik van die graf af teruggegaan en al hierdie dinge vir die 11 en die ander vertel. Hulle was nie oorbluf en nog gewonder daaroor nie. Hulle het dit onthou. Hulle het God se woord onthou en het geglo. So kom ons dink nou mooi, geliefdes. As 'n mens nou hierdie opstandingsgeskiedenis probeer verwerk, wie was die mense wat deur Jesus geroep is en vir 3 jaar lang toegerus is om sy werk voort te sit? Was dit nie die disippels nie? En hulle wel een minder was, hulle was net 11 op daai stadium daar, was dit nie hulle nie? Maar wie was die mense wat daardie oggend God se woord verstaan en geglo en daarvolgens opgetree het? Was dit die disippels, die toegeruste leiers, of was dit die vroue wat Jesus getrou gedien en gevolg het? Hoor ons dat om in God se beloftes te glo, om op sy woord te neem en daarvolgens op te tree, is selfs nie eers vir leiers altyd maklik. En daarom moet ons versigtig wees met die gedagte dat iets in die Bybel te goed kan wees, of iets wat die Here op jou hart lê, te goed kan wees om waar te wees. Want as die mense van daai tyd die bewyse so gemanipuleer het, dat dit 'n leuen was, dat hy opgestaan het, dan beteken dit mos dat daar vandag miljoene mense besig is om 'n mite te vier. Is ek reg? Maar jy en ek weet, Jesus het die dood oorwin. En dit beteken, alles wat oor hom gesê word,
en al die krag en die vergifnis wat hy aanbied, en die ewige lewe, is waar. Maar die disippels moes het ook besef het, want hy het het mos vir hulle voorspel. En by monde van die vroue het die engele eindelijk vir hulle ook gesê, onthou julle die woorde wat hy vir julle gesê het van Galilea af al. En so moet ek en jy weet, ons lees ook die Bybel. En daarom moet ons weet, Godse woord is waar. Daarom kan ek en jy ook weet, Jesus het opgestaan. Hy leef vandag. En dis nie te goed om waar te wees, om die waarheid te sê. Hierdie nuus is eintlik te goed om nie waar te wees. Dis die hele punt wat ons moet gaan uitdra na die wêreld toe. Dit is waar. En is 'n fout om dit nie te glo nie. Die opstanding met ander woorde is 'n geskiedkundige feit wat reaksie vra. Ja, dit is geskiedenis, maar dit is heilsgeskiedenis, verlossingsgeskiedenis. Dit is feite wat bedoel is om 'n mens aan die hart te raak, nie jou kop te gaan sit. En dis die probleem met die disippels gewees. Hulle het gewerk met hulle koppe. Hulle wou bewyse hê. Dink maar aan Thomas net nog 'n ruk later. En dit is baie keer ons probleem. Ons wil met bewyse werk. Ons wil met ons koppe werk. Ons laat die Here nie toe om met ons hart te werk. En dis wat ons vandag moet hoor en besef, geliefdes, ons moet God op sy woord neem. En sy woord is nie te goed om waar te wees nie. Sy woord is ook nie te hoog vir jou om te verstaan nie. Selfs die kleinste kind kan dit aanvaar. Maar, ons moet dit besef dat die duiwel gebruik hierdie persepsie, hierdie idee van te goed om waar te wees, soos hy het in die lewens van daai mense gebruik het, wat daar die rekenaarprogram eintlik gemis het, so gebruik het in ons geloofslewens, om so baie wonderlike belewenisse met die Here te mis, want hy verhinder ons om die rykdomme van Godse genade te geniet. En so was daar die geskiedenis wat ons vandag gelees het, nie net om ons te herinner aan die gevaar, dat jy nie Godse beloftes glo nie, maar is ook bedoel vir ons gemeente, Leeming, hier in 2017, as a wake-up call letterlik, as een waarskuwing, dat ons moet God op sy woord neem, en ons moet sy woord ernstig neem. Ons moet dit nie verwerk soos dit ons vir ons sin maak nie, want Godse woord is bedoel om sin te maak nie, Godse woord is bedoel om geglo te word, want het het nie vir die disippels sin gemaak nie. Maar, dit was die realiteit, dit was die levensveranderende werklikheid. Dit was die ware sin. Maar nou loop daar idee by ons as lidmate rond, of onder lidmate rond, dat lidmate eintlik te min weet om betrokke te raak by Godse werk, en so ook by ons gemeente en Godse plan met ons gemeente. So byvoorbeeld die gebedsgeleentheid verlede week, wonderlike geleentheid, maar baie mense het gedink, ek, dis nie my plek nie, dis vir die leiers. Vir die leiers, jy het vanoggend gehoor en gesien, wat dit beteken. Mense dink, ek is goed genoeg om te help met die voorbereiding van die erediensplek, en ek is goed om te help hard te werk vir die bazaar, maar om Godse woord te verstaan, en Godse stem te hoor, en om betrokke te wees by die gebed, vir sy leiding vir die gemeente, dis te hoog vir my, dis te goed om waar te wees vir my, en geliefdes, dis 'n leen van die duivel, want Godse woord is waar het gaan, en sy woord is nie te goed om waar te wees nie, sy stem is nie net vir uitsoek mense nie, sy stem is vir alle mense, wat hom ernstig op sy woord neem. Vra maar vir die vroue daar by die graf,
En vra maar vir die tiental mense wat Sondag daar die heerlike ervaring gehad het. God praat deur sy woord. Dankie vir julle wat vir ons gebid het. Selfs diegene wat Johannes 17, Romeine 12 gaan lees het by die huis. Die woord het vir ons lewendig geword. En ek wil julle nooi om te besef, dit is hoe God werk. Hy praat deur sy woord, en hy los het vir jou om het te vat of nie. En op daai eerste sonoggend, eerste opstanding sonoggend, het die vroue dit gevat, maar die disippels nie. Met ander woorde, die lidmate het gevat, maar die leiers nie. Gelukkig het die lidmate die getuienis gebring. Het hulle God op sy woord geneem. Want hulle het besef, hierdie boodskap is eintlik te goed om nie waar te wees nie. En daarom kan ons dit vir onsself hou nie. En kan ons ook nie bly soos ons is, dit moet 'n mens verander. Want dit is God se woord in aksie. Soos ek dan wil saamvat en afsluit, as jy vandag hoor hoe die engele vra, waarom soek julle die lewende tussen die dooies? Dan is dit 'n oproep ook vir jou om te begin leef asof Jesus opgestaan het. Of anders te gestel, 'n oproep van jou om nie te leef asof hy nog dood is nie, soos Petrus en Thomas en die manne van Emmaus nie. Jy en ek moet leer om hom as die lewende Here, die opgestaande Here, die een wat praat en hy maak soos hy sê, in gees en in waarheid te aanbid en van daaruit te leef deur die krag van sy woord en sy gees. Vanoggend sê die Here vir ons, vir jou, vir my, Jesus is opgewek uit die dood. Hy leef. So neem hom op sy woord en gaan leef saam met hom vanuit sy woord. Amen. Kom ons sing eers daardie pragtige lied, die liefdeslied vir my. En kom ons vat hierdie boodskap vir ons voordat ek saam met julle bid. Kom ons staan en kom ons eer die Here vir sy boodskap vir ons harte. Ek voel die pijn.
kruis hout koppie, stijg die noote. Die lam van Gods liefdeslied weer klink. Hierdie naweek het U dit weer en weer vir ons herhaal, onderstreep, uitgesing, en ons aanvaar dit, Here. Dankie, dankie vir U totale vergifnis, totale reddingsplan, wat U vir ons gegee het, dat het ook vir my is. Soos Pieter net nou gesê het, Here, dat dit beteken, ons elk en ek kan opstaan elke dag op niet weer my lewe vir U gee, my sonde skuld erken, die feit dat ons gereeld weer spykers in die kruis kap, die feit dat ons soos die apostels twyfel oor die woord, eers ons eie ding wil uitfigure, Here vergewe ons, dat ons U nie klakkeloos aanvaar, en ons bid nou Here, neem ons, maak ons mense wat lewe saam met Jesus wat lewe, omdat Jesus in ons lewe. Help ons asseblief om U woord ernstig op te neem, om dit te memoriseer, dat ons dit kan onthou, en om dit toe te pas, wanneer dit nodig is. Dankie, dat U ons vrygemaak het, help ons om elke dag saam met U te leef in die naam van Jesus. Amen. Ons kan maar sit, geliefdes. En kom ons beaam hierdie dankgebed as ons ons Here dien met liefde, met ons dankoffers. En as ons die liefdegawes van gee, kom ons maak het 'n ritueel waarin ons deur die geld in die sakkie te sit, gebaar maak van ons gee onsself weer in sy hand om net vir hom te wees. Heard mercy call my name.
jammer is met die mooie lied afsit, maar ons gaan nog baie sing. Want omdat hy leef, kan ons die toekomst tegemoet gaan. Kom ons dank die Here. Here, dankie. Dankie juist daarvoor. Maar dankie ook vir die voorrecht dat in ons leven vir jy ons ook iets van onszelf vir jy kan gee, behalwe ons levens ook van ons materiële besittings. En ons gebed is, Here, so klein soos het is, gebruik dit asseblief. En bou hierdie gemeente om een gemeente te wees wat leef vanuit die opstanding saam met die opgestaande Here. Getrou aan sy woord en aan sy plan. In die naam van Jesus. Amen. Geliefdes, net so 'n paar afkondigings voordat ons afsluit. Nou, die eerste is dat daar Saterdag 2 geleenthede is wat ons van weet hier in Perth. As julle wil aansluit by die beweging daar in Suid-Afrika rondom die gebed vir Suid-Afrika. Die een is die oggend, terwyl hulle nog slaap en ander word 7:00 die oggend by South Beach. En as julle enige verdere inligting wil kontak vir Erika van Kaske van op die stasie. Sy is die organiseerder daarvan en sy kan vir julle meer inligting gee, maar ten minste weet die mense is by South Beach, South Fremantle van 7:00 die oggend af. En dan die ander ene is die aand van 6:00 tot 8:00 by Woodville Baptist Church. En vir meer inligting daar kan julle vir Dominee Gawie van die Merwe skakel, hy organiseer dit. So, en dit is natuurlijk nou nader aan die Suid-Afrikaanse tyd, ek weet nie precies wanneer die geleentheid in Suid-Afrika is nie, maar dis die 2 geleenthede hier vir ons, en ons moedig het aan vir julle, om daar die geleenthede by te woon, en regtig in te tree, vir ons land en vir die probleme daar, en vooral vir die beweging van die Here daarso. Dan, volgende Sondag, het ons een gesamentlike diens hierso, want ons wil graag van Nathan aan julle bekendstel. Pieter het net al gesê dat Nathan kom vir my aflos, eindelijk het hy gekom van Anita af te los. En toe dodge die ouderlinge mos die bullet, want hulle sou mos die prediking neem, maar gelukkig was daar een klompie mense wat gevoel het, maar dit kan nie so werk nie. En een van hulle wat daarvoor gestem het was Dr. Benny Wolfhard. So ons ouderling gaan nog steeds, maar hulle gaan het op 'n, lyk my, verkleine staar mate doen. Ons weet nog nie precies nie, maar wat nou gaan gebeur is by die gesamentlike diens. Ons gaan lekker saam sing en ons gaan vir Nathan aan julle bekendstel. En dan gaan ons die persone wat gevra het by ons algemene vergadering, dat daar ook 'n Afrikaanse diens sal wees. Gaan hulle dan vandag na waar die Engelse diens nou is, en dan gaan ons bykie met julle gesels oor die formaat wat het gaan aanneem vir die kwartaal. So ons ouderlinge kom ook by mekaar woensdag aand, as julle al vir ons idees kan gee wat vir julle sal werk, sal ons baie graag wees. So die ouderlinge gaan nog steeds hulle geleentheid kry, maar vir hierdie Sondag wat nou kom, het ons een gesamentlike diens hierso, so dat ons Nathan aan julle bekend kan stel, en dat ons dan ook die finale reëlings kan tref. En dan, die van die 29ste af gaan ons ook begin met 'n weeklikse gebedsgeleentheid in Leeming gebou. Dit is half 'n voortsetting van verlede Sondagoggend se bymekaarkoms. Die gedagte is dat ons 'n uur en 'n half het waarin mense kan kom en ons gaan miskien 'n skrifgedeelte of 2, maar mense gaan op hulle eie sit en met die Bybel besig wees en met die Here besig wees, en as jy klaar is, dan sal een plek wees waar jy goeie sou kon neerskryf as die Here iets op jou hart geplaas het. Alles wat daar neergeskryf sal word, gaan vir die ouderlinge gegee word, en die ouderlinge gaan daarmee verder gaan. Maar ons wil julle uitnooi asseblief, kom word deel van ons gemeente se soeke na die leiding van die Here met die oog op sy plan vir Leeming, vir die pad vorentoe en vir ons spesifieke identiteit. Want omdat ons nou 'n nuwe gemeente is, het ons ook nodig om ons die identiteit opnuut weer vir onsself eindelijk uit te spel, of eindelijk van die Here af te hoor. So ons vra julle voorbidding daar. So dan het laastens, het die ouderling gevra, ek moet net weer vir julle sê hoe ons verlof loop. Nou, ons verlof begin volgende week, met ander woorde van die 25ste af, dan vertrek ons.
Die 24ste die nag vertrek ons en dit sal tot hier by die 12de Junie wees. So dis 'n lang tyd. Ek sien nie kans om daai verlof te verloor nie. So dankie dat julle dit vir my gun. Ek waardeer dit. Ek en Anita. En ons vra dat julle ook maar vir ons voorbereiding doen vir die voorbereidingsdag en dat ons ons tyd sinvol kan benut. En ook vir die goed wat nou hierdie week afgehandel moet word. En kom ons dink ook aan ons voorbereiding aan Nathan self, wat nou van deur die oggend of dag nou sy afskeidspreek het daar by Morletta Park. Ons het hom in die begin van die jaar ontmoet, Here die roeping vir Australië op sy hart gelê, hy het 'n bietjie kom kyk hierso. Ons het kort nadat hy weg is besef, maar hy sou eindelijk vir ons goed kon uithelp met die Engelse diens. Hy was beskikbaar en hy het in die tussentijd, of eintlik nee, voordat ons hom gevra het, het hy al reeds besef dat hy gaan verhuis na Australië toe. En hy is besig om die Here se leiding te soek. Maar vir hom en sy vrou is dit 'n groot stap in die geloof. Hulle maak klaar daarso. Hulle kom hier na toe, hulle het net hierdie aflos geleentheid by ons, dis al wat hulle so ver weet, en sy vrou kan nie dadelik saamkom nie. So kom ons bid vir hulle asseblief. En vir dit wat die Here ook in gedagte het met hom, maar ook hier met ons. Goed, dit is dan dit, kom ons gaan kuier lekker saam, nadat ons die seën ontvang het, daar is nog iets. O ja, baie dankie Inay. Die 7de Mei, want dit is basies net 2 weke van nou af, ja. Die 7de Mei word hierdie plek gebruik vir hulle kwartaallikse Busy Bees, julle ken dit, so hulle gaan besig wees, ons kan hier die erediens ruimte gebruik nie, so die ouderlinge sal dan woensdag aand besluit oor wat ons gaan doen en vir julle verdere inligting gee. Ek dink amper, ek as ek nie mis het nie, dink ek daar is 'n diens gereël vir by Leeming, maar ek gaan nie dit nou sê nie, ons kan dit volgende week vir julle afkondig, maar die ouderlinge sal dit dan net bevestig met hulle vergadering, so kom ons vir haar voorbidding ook vir die ouderlinge se vergadering woensdag aand asseblief. Ontvang die seën van die Here en weet dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van julle is en bly, want hy het opgestaan, hy leef en hy is die heerser. Amen.